Die Godheid het jou vergewe en dit is waar die krag van 'n rein gewete binne in jou lê. Ek is by God vergewe. Dit wat my ewigheidskondisie vashou, ek is reg, ek is vry. As ek hierdie kant groet, is ek in veilige hande. Jy wil graag daar in veilige hande wees. Hierdie kant gaan jy dalk nie in veilige hande wees nie. En daar's 'n paar bulle wat gaan sê links of regs met jou, kom ons raak nie grafies nie. Let it be. Let it be. Ek praat veral met manne en vroue wat 2, 3, 5 jaar, 7 jaar, 8 jaar en 10 jaar aan die veg en beklei is dat hierdie erkenning heeltyd moet terugkom en sê maar die ding kon herstel het, die saak kon nee. Iewers moet jou gewete gereinig word dat jy vry in Christus kan wees. Amen, amen. Maar soos ons in die begin gesê het, dit is nou iets wat ons nou maar net vir die eerste stap daar gesit het, want dit is nou die normale pad. 100%. Dit is wanneer jy jou sonde, dit is wat ons moet doen en dit is 'n dis 'n krag van God. Amen. Wat jou tref en jou wêreld aan jou openbaar. Ja. En jy kom skielik agter ek is 'n sondaar. Ons almal het gesondig en ek is ook toe ene. Ek is toe nie so heilig nie. Ek is toe nie, en jy besef dit en jy kan in erkenning voor God sê, vergewe my.